Julien Augustus is mos eintlik pragtige wintermaande. Dit is net so moeiste oopskoen daar kry met 'n helderblou lug. Maar as jy mens dan hier so deur die Suid-Kaap en in die Oeverberg en self hier deur die uh, Swartland, dan sien 'n mens mos hierdie groen koringlande, maar in kontras daarmee die geel canola lande. Dit is eintlik 'n pragtige gesig. En ons tema vandag is wat jy saai sal jy maai. En ons gaan nie in Galasië lees wat Paulus oor hierdie tema praat. Maar dit laat my nou dink aan wanneer 'n boer saai en hy saai mooi skoon koringsaad, dan gaan hy ook 'n mooi korngoes kry. Maar wanneer hy nou sommer vuil saad met onkruid in saai, gaan dit ook maar in die oes sigbaar wees. En hierdie oes van hom gaan nie by waarde en hy gaan dalk sukkel om hierdie graan vir koop te kry. Maar kom ons kyk wat sê Paulus in Galasië 6. Oor hierdie tema wat sal jy wat jy saai sal jy maai. Maar net voordat ons lees, kom ons bid net saam. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie vir u woord wat dit ons kan lees, waarin ons u beter kan leer ken, wat ons ook kan hoor wat u vir ons wil sê. En dis ook ons begeerte dat u ook vandag deur u die woord en deur u die gees met ons sal praat. In Jesus naam. Amen. Galasië 6 vanaf vers 1 Broers as iemand deur een of ander sonde oorval word moet julle wat met die gees vervul is so iemand in die gees van sagmoedigheid reghelp maar let op jouself dat jy nie versoek word nie Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus As iemand werklik meen dat hy iets is terwyl hy niks is nie bedrieg hy homself Elkeen moet sy eie dade beoordeel. Dan sal hy trots kan wees slegs wat homself betref en nie wat 'n ander persoon betref nie. Want elkeen moet sy eie las dra. Wie onderrig in die woord ontvang, moet die een wat hom onderrig laat deel in al die goeie dinge wat hy besit. Moet julle nie laat mislei nie. God laat hom nie bespot nie. Want die mens ook al saai sal hy maai. Hy weet in die vleiesaai sal uit die vlees vernietiging oes, maar hy weet in die gees saai sal uit die gees die ewige lewe oes. Laat ons daarom nie moeg raak om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie sal ons op die regte tyd oes. Laat ons dan terwyl ons die geleent, geleentheid het aan almal goed doen, maar veral aan die huisgesin van die geloof. Ons teksvers uh, is Galasiërs 6:7 wat jy saai sal jy maai. Maar om dit teks beter te verstaan met 'n mens 'n bietjie teruggaan na Galasiërs 5, die vorige hoofstuk waar Paulus praat oor die gees en die vlees of die sondige natuur en die gees. En hierdie twee wat teen mekaar stry sodat ons eintlik nie kan doen wat ons wil doen nie. Die sondige natuur is die eie ek, die eie begeertes om net te doen wat ek wil, selfsugtig te wees, net my eie belange. Aan die ander kant die gees wat ons eintlik beheer en ons lei om vir God gelukkig te maak. So die vraag waaroor dit eintlik gaan, wie is in beheer van my lewe? My eie sondige natuur of die Heilige Gees? En die een wat in beheer is van my lewe, dit word ook sigbaar in my lewe. En dan kan hom as jy as ons nou saai op die land of op die akker van ons sondige natuur, dan word dit sigbaar in ons lewe, dan lewer dit 'n sekere oes op. Nou Paulus praat hier van eintlik 'n selfvernietigende oes wat dit oplewer. En hy praat van 'n lewe van losbandigheid en onsedelikheid, 'n lewe van vyandskap en haat en toos en dronkenskap. Dis eintlik 'n selfvernietigende lewe waar daar er geen vreugde is nie. Maar as ons in die gees saai of op die land van die gees, dan is daar ook 'n vrug wat sagbaar is. Hy praat in Galasiërs 5:22 van liefde en blydskap en vrede en vriendelikheid en goedheid en getrouheid en nederigheid of sagmoedigheid en selfbeheersing dit word in jou lewe sigbaar en hierdie vrug loop eintlik uit op 'n oes van die ewige lewe. Die vraag wat ons self ook met afvra vandag is wie is in beheer van my lewe die die vlees of die gees, die ou sondige natuur of die Heilige Gees? wan dit word ook in ons lewe sagbaar. Dit lewer ook 'n oes. As jy altyd sleg praat van jou vriende en hulle beskinder en hulle in die regste steek, maar jy nie verwag dat jy vriende sal hê nie. Wat jy saai sal jy maai. Aan die ander kant hoor 'n mens soms dat iemand sê ek kan nie verstaan dat mense so goed is vir my nie. Wat is ook wat jy saai sal jy maai. Dis 'n lewensgesindheid wat jy jou hele lewe lank in leef wat jy doen die goedheid wat jy aan ander doen iets wat jy weer nou self ervaar dis iets van God se goedheid wat jy ervaar 'n belewenis van wat mense aan jou doen maar wat God eintlik deur mense aan jou doen want die wonder van alles is dat God eintlik sy liefde aan mense deur mense demonstreer wat Paulus eintlik vir ons probeer sê in Galasiërs is dat ons moet toelaat dat die Gees ons lewe beheer dat die gees ons lei, dat die gees ons verander en ons vernuwe. Ons lees in 2 Korintiërs 3 vers 18 dat die gees ons verander om almee soos Jesus te word. En is ons nou prakties wil vra maar hoekom opes by die punt uit dat die gees ons lewe beheer? Want dit is tog eintlik wat ons as gelowiges wil hê. Dit sê in Romeine 12 vir ons maar maak 'n oorgawe, gee jou self oor. As eintlik soos wat mense offer gee, jou dat jy jou hele lewe as 'n offer gee vir die Here. En dan in die tweede plek sê hy, moenie aan hierdie wêreld gelyk word nie. Moenie maar moet probeer maak soos almal maak nie. En in die derde plek sê hy, laat God jou verander deur jou denke te vernuwe. Laat God jou verander deur sy gees sodat jy anders begine dink oor dinge. Want as jy anders begine dink, dan, ga dan gaan jy begine dink soos wat God dink. Dan gaan jy God se wil vir jou lewe begine verstaan en dan verander jou jy hele lewe. Dan as jy eintlik 'n gees vervulde 'n gelowige wat hom deur sy gees laat lei. Die opdrag wat ons hier as geesvervuldes ontvang as gelowiges is om meekaars se laste te dra. Wat belangrik is wat ons moet besef as gelowiges, dat ons nie sonder God kan nie, maar ook nie sonder mekaar nie. Ons het mekaar as gelowiges nodig. En dit gebeur ook met ons mure gelowiges dat iemand aan 'n versoeking toegee, dat hy deur die sonde oorval word, dat hy iets doen wat verkeerd is. Ons natuurlike geneigtheid is gewoonlik wanneer iemand verkeerd doen, is om hom te veroordeel of om hom te verwerp of te sê maar ek wil niks met daai ou te doen nie. Kyk wat er hy of sy gedoen. Maar daar is 'n opdrag hier dat ons so iemand sal regjaam, maar in nederigheid en in sagmoedigheid, dat ons ook nie van onsself sal meer dink as wat ons is nie of dat ons sal dink ons is beter as daai persoon nie, maar dat ons in nederigheid daardie een sal help en sal reg help want so draas mekaar se laste en so gee ons uitvoering aan die wet van God die wet van God wat sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself dis juis liefde om af te buig om te identifiseer of na daai ou toe te gaan en hom reg te help om van te sê maar wie wat jy is op 'n verkeerde pad dis ie wat die Here wil hê hier moet doen nie wanneer ons ook iemand regte ja op nederigheid. Dan is dit nie maar net een mens wat 'n ander mens help nie. Maar dan is dit juis God se liefde wat deur ons gedemonstreer word. Want God werk deur mense. Hy bewys sy liefde aan mense deur mense. En ons is eintlik net 'n instrument in God se hand. Ons beleef baie keer net God se goedheid ook deur ander mense. Ons het soms die behoefte om net weer goed te doen aan ander mense. Maar ons kry nie altyd die geleentheid om weer goed te wees vir die persoon wat vir ons goed was nie. Maar Paulus doen hier 'n beroep op ons dat ons as geesvervullendes, as gelowiges goed sal doen aan ons mede-gelowiges en aan ons gemeentelede, maar ook buite die gemeente. Dat ons ook God se liefde sal demonstreer mekaar, dat ons sal besef in ons afhanklikheid van God, is ons ook afhanklik van mekaar, dit is mekaar nodig dis mekaar ondersteun want dis ook hoe ons saai hoe ons weer gaan maai want as ons goed doen na mekaar en ons verslap nie daarin nie dan gaan ons ook 'n oes in hierdie oes is eintlik die ewige lewe maar hy sê vir ons ons moet nie verslap in goed doen nie en hierdie verslap laat mense eintlik dink aan wanneer twee tou trek spanne besig is om te tou te trek jy kan nie waag om te verslap nie want as jy verslap dan trek jy aan die span jou weg En wanneer ons gediere goed doen aan mekaar, fokus ons nie op onsself nie, maar ons fokus op ander, ons fokus op God. Ons ons besef hoe afhanklik ons van God is om ook aan ander goed te doen en dat hy vir ons die krag gee in die leiding deur sy gees. En dis die manier hoe ons ook kan saai in op die akker van die gees en hoe ons ook hierdie oes kan insamel, hierdie oes van die ewige lewe. Wat jy saai, sal jy maa. Amen. Ose Vader wat in die hemel is, ons lees in u woord dat u liefde is. En ons besef dat u ook u liefde deur ons aan ander mense wil bewys. Maar ons besef ook dat ons net u liefde kan bewys as u Gees in beheer van ons lewe is. Ons kom vra vandag dat u ons deur u Gees sal vervul en sal lei sodat ons op die vrug kan uitlewe hierdie vrug waarvan ons in Galasiërs 5:22 lees dat daar liefde en blydskap en vriendelikheid in ons lewe sal wees, goedheid dat ons ook u hande en voete sal wees om u liefde aan ander te demonstreer. Wil ie vir ons help om meeka se laste te dra, om goed te doen aan mekaar, nie daarin te verslap nie dat ons in die gees sal saai sodat ons ook die ewige lewe kan oes. Ook verander kan help om die ewige lewe te beerwe. Dankie Jesus dat ons in U kan glo en weet dat U die ewige lewe vir ons verdien het. Maar dankie dat U U gees gestuur het om in ons te wees, om ons te lei en ons te leer om Sy Herender Dankie dat U deur U gees ons ook verander om meer soos Jesus te word. Wil U ook vir ons as gemeente en as gelowiges help en lei om hierdie liefde, hierdie goedheid uit te leef, om U hande en voete te wees, om U liefde daagliks te demonstreer. In Jesus naam. Amen. Ontvangdiciens van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus Die ligte van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en bly. Amen.